Goeiemôre familie, welkom bij hierdie wonderlijke ochtend. Dank je voor je tijd samen met ons en ik weet dat in die volgende half uur dat je bemoedig versterk gaan wees en dat je zal weet dat die Heere gee om en hij is met jou en dat haar oorwinning in jou leven gaan wees. Ik wil dat jij samen met mij gaan blaai en ik wil vir jou skrif lees en as ons onszelf gereed maak om te gee in hierdie ochtend, lees ik vir jou hierdie skrif wat sê 2 Korintiërs 8 vers 9. Want jullie ken die genade van ons Heer Jesus Christus, dat hij, alhoewel hij rijk was, terwille van jullie arm geword het, so dat jullie door sy armoede rijk kan word. Hier is een wonderlijke belofte. En ons sien Jesus Christus, hy het gekom en hy het die totale oorwinning vir jou en my behaal. Maar dan daag hy ons uit, hier in vers 11, maar voltooi nou die daad ook, zodat net soos die bereidheid om te wil daar was, so ook die voltooiing kan wees uit wat jullie besit. En hy praat hier uit hierdie gedeelte oor die insameling vir die arm christene van Juda, dat is die opskrif van hierdie gedeelte. En dan sê, want as die bereidwilligheid daar is, is dit welgevalligheid volgens wat iemand besit, nie volgens wat hy nie besit nie. Daarom is die aanmoediging daar voor ons, dat ons kan gee nie uit wat ons nie het, nie, maar ons kan gee uit dit wat ons het. Maar dat die aanmoediging wat hy vir my en jou gee in hierdie dag, dat ek en jy sal verstaan, dat soveel mense begin, hulle is bereidwillig, maar hulle voltooi nie. En hy daag ons uit, hy sê vir ons, dit wat jy begin het, die besluit wat jy gemaakt het, want het is goed om te begin, maar daar kom teenkanting, daar kom uitdagings. Jy het een besluit gemaakt om hierdie jaar te gee, jy het een besluit gemaakt sekere dinge te doen in jou leven. Nou kom probleme, nou kom uitdagings en nou voltooi ons het nie. Ek wil jou aanmoedig in hierdie tyd. Jy het een besluit gemaakt, jy het een keuse gemaakt om te gee. En ek moedig jou aan, wanneer het goed gaan, gee. Want dinge nie so goed gaan nie, hou aan, gee. Want hy sê, kom ons maak klaar. Die besluiten wat ons gemaakt het. Die belofte is daar. Jesus is voor ons die voorbeeld. Hij het klaargemaak. Dit wat hij begin het. Hy sterwe aan die kruis. Hij wat rijk is, het arm geword, zodat ons wat arm is, rijk kan wees. Dat is een belofte oor jou leven. Hou vast, staan vast, hou aan gee. Want God is een waarmaker van zijn woord. Kan ik voor jou een gebed doen? Vader, in hierdie oomblikke bid ek vir elke familie. Dank je dat je hand van zening en goedheid op elke een van hulle is. Ik wil bid in hierdie tijd dat hulle nie moedeloos sal raak in, om goede dingen te doen nie. Want op die rechte tijd gaan hulle oes. Dank je dat hulle sterk sal staan, dat hulle sal aanhou gee, aanhou doen, aanhou uitreik. En ik weet, daar is een belofte, dat samen die bereidwilligheid gaan ons deerdruk en voltooi dit wat ons begin het. En daarom verklaar ik dat daar oorvloed en zeningen en net die beste op jou en jou huis is, op jou bezigheid, op waar je betrokken is in jou werk, en die guns van Here is met jou in alles wat je aanpak. Ik zie in jou in Jesus naam daarmee. Amen. Familie, baie dankie vir julle gehoorzaamheid, dat julle gee, dat julle glo in hierdie droom, en dat julle saam met ons staan in hierdie tyd, en ons help om een verskil te maken aan ander mense, se lewens. Jy sal nou sien op die skerm gaan die bankbesonderhede opkom. Jy kan op twee maniere gee, daar is deur EFT en dan op een nieuwe manier is daar Zapper, wat baie makkelijk is. Laai die app af en volg net die instructies en dan volgende keer sal jy sien, nou op die skerm ook sien jy daar is QR code en dan as jy in jou app is, hou jy die jou phone op die scherm en 1, 2, 3, en dan maak je een betaling, wat vir jou dit baie makkeliker maak. Weer eens, baie dankie vir dit wat julle gee. En dan ook, hierdie ochtend is een wonderlijke ochtend. Dit is Moedersdag. Daarom wil ons vir elke ma in hierdie gemeente sê, baie dankie. Dankie vir die verskil wat julle maak. Dankie vir dit wat julle beteken en julle betrokkenheid. Dankie vir julle gebede. Ek weet daar soveel kinders wat vir Here kan sê, dankie vir die gebed van my ma. Dankie dat julle uitsonderlik is. Dankie dat julle kan sien. Ek dank die Here vir 'n ma, my eie ma en 'n skoonma, wat uitsonderlike vrou is, wat ek kan eer in hierdie dag, en dit wat hulle vir ons beteken. Ek wil verklaar, dat elke vrou vandag sal beleef, elke ma sal beleef, die goedheid van die Here,
dat sy sal sien die vrug van haar harde arbeid, dat sy sal het sien in haar leven, in haar kinders, en in haar drome, en in haar begeertes. Jy het nie verniet opgeoffer, jy het nie verniet gebid nie. Ek sien jou dat jy gaan sien die Here wat ingryp en jou hoor, want as nik soos 'n ma wat bid nie. Ons waardeer elke ma in World Shakers Christian Family Church. En jy kan kyk hierna, is daar 'n video wat gaan gewys word, wat verklaar, I am brave, geniet het. The day begins. Before the alarm ends, the chaos hits. The voices, they tell you that you're not good enough, that you're not pretty enough, that you're not smart enough, that you're not talented enough, that you don't have what it takes, that you'll never measure up. The voices that try to pull from you the identity that your Heavenly Father gave you before you breathed your first breath. Will you trust the lies or the truth? It's basically the voice of the enemy versus the voice of your Heavenly Father who cares more about you than you can comprehend. This great God created you in His image, blessed you with life and purpose, and shaped you into an ever-growing picture of His Son. You are brave and fully worthy, so believe it. You are a woman. A thinking, breathing, dreaming, empowered by the relentless grace of God, woman, used to transform lives, to bear the burdens of your neighbors, your city, the world, a messenger used by God to bring His kingdom to earth. So today, woman, be brave. Take a step, take heart, shed those lies, the ones that say that I am weak, I am unable, I am unloved, I am empty, I am abandoned, I don't measure up. Sister, do not believe it. Those words couldn't be further from the truth. Rest in the word of God that the great I am has given you a different I am. I am first and foremost a daughter of the King. I am loved beyond reason. I am made in His glorious image. I am worthy of the shed blood of Christ. I am beautiful. I am His prized possession. I am His greatest work. I am called. I am gifted. I am blessed with life, purpose, and meaning. I am loved. I am cherished, adopted, worthy. I am a new creation, courageous, bold, able, strong, confident, daring, fearless. Believe it, sister. Declare it. Today, I am brave. Goeiemôre wonderlike familie. Welkom hierso vanmôre by ons Moedersdag 2020. Ek dink dis 'n Moedersdag wat ons nie sommer sal vergeet in die geskiedenis nie. Ek wil in hierdie môre die geleentheid daar gaan gebruik om my wonderlike moeder Annette Jager te eer. Ek wil haar eer vir die goddelike vrou wat sy is. Waarlik Spreuke 31 vrou. Ek het in die wonderlikste kinderhuis groot geword waar daar altyd net liefde en vrede in oorvloed was. Dankie moeder dat jy die mooiste voorbeeld van 'n Christen vrou vir my gegee het, beter kon ek nie kry nie. Dankie dat jy altyd meer as jou beste gee vir almal met wie jy in aanraking kom. En dankie dat jy altyd vir ons bid, vir my, vir die kinders, vir die kleinkinders. Ons grootste skat in ons lewe is moeder se gebede. Ek dank die Here dat jy hierdie jaar 80 word en dat jy nog steeds in ons lewe is. Mag hy jou met 'n lang lewe spaar en mag jy nog lank vir ons hier gaan wees. Jy is 'n merkwaardige vrou.
Dankie vir my wonderlike skoonma, Marie Pieterse, dat sy 'n man groot gemaak het wat God dien en God vrees. 'N Man wat die Here altyd nommer 1 in sy lewe gestel het en die beste voorbeeld is van 'n goddelike man wat ek nog gesien het. Ons eer jou daarvoor. And then Pastor Bev Wolmerans, you are such a blessing to me. I honor you for being my spiritual mother, my mentor and everything that you taught me in life. You learned me how to be strong. You taught me how to be courageous, how to don't care what people say about me, but just carry on, keep focus and finishing the race. Thank you for being a part in my life. Thank you for taught me how to love the ministry and to enjoy it. And thank you for always making time for me. You are a pure treasure in my life. And I thank God for you. Familie, in hierdie tyd wat alles so deur mekaar is, en wat mens werklik nie een dag van die ander dag weet wat gaan gebeur nie. Ek dink julle sal met my saamstem, jy luister na die nuus, en dan sien jy, daar kom iets op, en dan gloei jy dit, en dan die volgende oomblik, dan hoor jy, dit was fake nuus gewees. Dan mag jy dit doen, morgen mag jy dit nie meer doen nie. Dan sê hulle dit, dan oormorgen sê hulle iets anderster. Niemand weet meer wat om te glo nie. Niemand weet nie hoe lang hierdie lockdown gaan aanhou nie. Die mense is gefrustreerd, hulle is geïrriteerd. En ek hoor party mense sê, hulle weet nie of die lewe ooit weer na die lockdown dieselfde gaan wees nie. Ander sê dit gaan dieselfde wees, party sê nooit weer nie. Wel familie, ek gee nie om nie of dit nou dieselfde gaan wees en of dit nie dieselfde gaan wees nie. My confession is, uit my mond uit is die Here sal alles vir my ten goede meewerk. En Satan moet dit wat hy gesteel het, sevenvoudig teruggee. En dit wat hy gebruik het om skade aan my te doen, moet hy verander in 'n seën. Maak nie saak wat die ekonomie sê nie, maak nie saak wat die wêreld sê nie, die nuus, die koerante, die report van waar ook al nie, ek gee nie om nie. Ek bely volgens my mond dat God vir my 'n pad sal maak in die woestyn en ek maak staat op sy woord wat altyd ja is en altyd amen is en sy woord waarin mens kan glo wat lewendig is en wat kragtig is. Toe die begin van die lockdown gebeur het en niemand weet hoe lank gaan ons mag kerk hou nie, wanneer gaan ons ooit weer kan kerk hou nie en almal hoor van die coronavirus wat besig is om ons te bekruip soos 'n skelm in die nag, het ek en my man gesit en ons het nagmaal gehou en ons het vir die Here gevra, Here, wat wil jy ons met in hierdie tyd doen? Ons wil nie doen wat die koerante sê nie, ons wil nie doen wat die nuus sê nie, ons wil by jou hoor. Here, wat is jou plan vir ons? En God het so duidelik vir ons gewys, dat die plan wat hy vir ons gehad het in 1986, toe ons besluit het, ons gaan vir God werk, ons gaan hom dien, ons gaan sy plan vir ons lewens uitvoer, nog steeds dieselfde plan is. Ons het duidelik van die Here gehoor, maak nie saak wat in die wêreld aangaan nie, maak nie saak hoe deur mekaar het is nie, maak nie saak wie jy kan glo en wie jy nie meer kan glo nie, maak nie saak oor die coronavirus wat van China afkom nie, maak nie saak oor kerke wat toegelaat nie, julle doen wat ek julle voorgeroep het, wees gefokus en hou by die plan na die beste van julle vermoë. En ek en Nawie het besluit, ons gaan oogklappe aansit vir wat ook al gebeur, natuurlik ons hande was, natuurlik die reëls nakom wat die regering ingestel het, maar ons gaan ons nie laat beïnvloed deur dit wat in die wêreld aangaan nie. Nie die ekonomie nie, nie die TV se nuusberigte wat tans uitgesaai word, nie COVID-19 nie, niks gaan ons affekteer van die plan wat God vir ons gegee het jare terug nie. Familie, en ek wil julle vanmôre motiveer en inspireer
om te hou by dit wat God vir jou gesê het. Hou by die plan wat die Here vir jou gehad het. En dit is vir my so wonderlik dat die einde van verlede jaar het die Here met my begin praat oor Maria. En ek is so dankbaar, ek kon dit vanmorgen met julle deel met Moedersdag. Want ek glo Maria is die meest committed moeder wat nog ooit bestaan het in die geskiedenis van die wereld. Maria het haar alles gegee. Maria was daar toe Jesus gebore is. Maria was daar toe hy gekruisig is. Maria was daar toe Simon oor geprofeteer het oor wat Jesus alles op die kruis sal aangaan. Maria was committed tot die dood toe met Jesus Christus. Maria ken jou moederhart as jy al deur pyn en hartseer gegaan het om dalk 'n kind aan die dood af te staan. Maria ken al jou vrese. Maria is deur almal. Maar hierdie vrou was nie altyd so braaf en dapper en sterk nie. Sy was 'n jong meisie gewees. En hierdie jong meisie was eenvoudig gewees. Sy was 'n nederige meisie. Sy was 'n meisie gewees wat niks besonders aan haar gehad het nie. Sy was nie bonatuurlik begaaf nie. Sy was net 'n gewone meisie gewees. Skaam, teruggetrokke en eenvoudig. Maar sy het 'n verhouding met God gehad. En dit is wat vir my so belangrik is. Maria het so 'n verhouding met die Here gehad. Ons sien dat in Lukas 1 vers 27 sê dit dat Maria verloof was aan Josef, die liefde van haar lewe. Maria het hierdie drome gedroom oor hierdie wonderlike toekoms saam met hierdie wonderlike man. Sy het gedroom oor al die planne wat hulle het en waar hulle sal gaan en wat hulle sou doen en kinders wat hulle sou saam hê. Eendag was Maria besig op haar eie mission en daar verskyn 'n engel aan haar. En die engel sê vir Maria: "Maria, jy is die begenadigde van die Here." Ons sien dat Maria eers skrik en sê: "Wat beteken dit? Wat beteken dit? Ek verstaan dit nie." Sy weet nie wat aangaan nie. En die engel van die Here sê vir haar: "Maria, moenie bang wees nie. Moenie bevrees wees nie. God het jou gekies om sy seun wettig op die aarde te bring. God het jou gekies om sy seun groot te maak vir 'n groter doel as hierdie aarde, sodat hy koning en verlosser en heerser kan wees." Ons sien dat Maria se eerste vraag was: "Hoe kan dit moontlik wees? Ek was nog nooit by 'n man gewees nie. Hoe kan dit moontlik wees?" Hierdie is een van die karaktereienskappe van Maria wat ons nie moet onderskat nie. Familie, Maria was dalk nederig en sy was dalk plein en sy was dalk skaam en sy het niks besonderd gehad nie, maar Maria was gehoorsaam aan die wette van die Here. Maria was 'n rein vrou. Ek dink nie Maria sou gekies geword het as sy nie rein was nie. Baie keer klein goedjies wat vir ons klein is en niks seggend is nie, is vir God so belangrik. Dit is belangrike goed wat hy in sy wet gestel het, omdat dit vir hom belangrik is. En as ons dit nakom en ons volg dit, dan eer God ons daarvoor. Maria is reeds gekies, omdat sy rein was en sy by geen ander man was nie. Familie, ek wil 'n bietjie stil staan hierby. Ek voel daar so baie jong mense, jong meisies wat vanmôre hierna luister. Jou maat spot jou dalk. Hulle sê dalk vir jou, jy's oudtyds. Almal doen dit. Ek sê vir jou vanmôre, God het 'n plan met jou lede, met jou lewe. En die rede dat jy nog rein is voor God, gaan vir jou 'n deur oopmaak. Moenie luister wat die crowd sê, wat die wêreld sê nie. Lewe volgens die prinsipels en die woord van God. Dan sal jy altyd die regte keuse maak. Jy sien, volgens die Jode was Spreuke 31 baie belangrik. Want elke Vrydag aand dan spreek die ouers en die pa Spreuke 31 oor die ma. Daai Joodse meisies het Spreuke 31 oor en oor gehoor elke Vrydag. Het jy geweet dat die deegsame vrou, daai deeg in die deegsame vrou in die hedendaagse woordeboek definieer as sedelike voortreffelikheid.
In die Engels is het of good morals. God, dit is voor God belangrijk dat een vrouw goede morele standaarde moet hê. Dat zij onberispelijk moet wees hoe zij haarself aantrek en hoe zij haarself hanteer bij ander mans. Sy nie by ander mans moet aanlee of na ander vrouwense mans en na hulle sal toe moet gaan nie. Maria is juist uitverkies door God, omdat zij absoluut onberispelijk was. Zij het een goede naam gehad. Spreuke 31 sê, het is goed voor een vrouw om een goede naam te hê. Die wijze Salomo, wat honderde vrouwens gehad het, het gesê, om een deegsame vrouw te vind, is moeilijk. So mans, as jy vanmorgen hier luister, en jy het een deegsame vrouw, dan wil ek vanmorgen vir jou sê, prijs haar. Want God sê in Spreuke 31 vers 30, uiterlijke skoonheid vergaan, een mooi voorkomst is niet alles nie, maar een vrouw wat die Heere vrees, sy moet geprijs word. Een van die redes hoekom Maria die wereld kon verander het, was omdat sy een sedelike vrouw was, sedelike in haar beginsels. Die tweede karaktereienskap sien ons, dat toe die engel vir Maria sê, dat hy vir haar hierdie seun in die wereld gaan bring, wat die verlosser is, die koning, die heerser is, Godse seun is, sien ons dat sy nie eers gehuiver het nie. Sy het nie die kosteberekening gaan doen nie. Sy het nie gaan wonder oor dit nie. Sy het onmiddellik gesê, ek is tot die beskikking van die Here. Laat met my gebeur wat u sê. Maria het sekerlik drome gehad oor haar toekomst, maar die oomblik toe God in haar leven instap en hy verwag van haar iets, het Maria roekeloos gesê, hier is ek, Here, maak met my soos u goeddink. Ek roep elke vrou uit wat vanmôre luister, elke man wat vanmôre luister. As jy in die perfekte plek vir God vir jou leven wil wees, die veiligste plek wil God wil wees, as God instap in jou leven en hy vra van jou iets, moet jy dit redeneer nie. Jy gaan dit so redeneer dat jy dit gaan wegredeneer, Godse plan vir jou leven. Roekeloos stap in en sê, hier is ek, doen met my soos jy goed doen. Dit was een van die eienskappe wat Maria so spesiaal gemaakt het. In haar achterkop moest zij zeker gedink het, wat daarvan as Josef mij gaan los? Wat daarvan as die mense mij gaan spot en ek het so heilige lewe gelewe, so rein gelewe en die mense gaan sê ek het rondgeloop want ek is swanger? Wat daarvan as hulle mij gaan stenig? Want in die dag is jy gestenig as jy so sonde gepleeg het. Dit moest in haar achterkop gewees het. Maar Maria was so lief vir die Here, dat haar toekomsdrome vir haar nie saak gemaak het nie. Haar liefde vir God was groter as haar toekomsdrome. Haar passie om sy wil in haar leven te doen, was groter as haar vrese, wat die mense gaan dink. Gaan haar verloofde haar doen, haar los, gaan hulle haar met klippe doodgooi. Wanneer laas was jou passie vir God groter as jou vrese? Wanneer laas in jou lewe was jou liefde vir God groter as jou toekomsdrome? As jou toekomsdrome vir jou meer belangriker is as God se wil, dan wil ek vanmôre vir jou sê, jy is glad nie in die plek waar jy moet wees nie. Daar is een skrif wat sê, as jy sonde doen, kan jy nie die wil van God in jou leven doen nie. Jy kan nie op twee voete staan nie. Jy kan nie God wil dien en die wereld wil dien nie. Nee, my liewe familie, jy moet kies. Maria het 'n besluit gemaak, kost het my alles, kost het my alles. Maar ek gaan doen wat God van my verwag. En ek dink as Maria vandag moes terugkyk en sy moes sien wat sy bereik het van hierdie vol, eenvoudige, vroeë meisie, het sy hierdie vrouwfiguur geword wat wereldwijd bekend is.
sy dit nooit kon droom in haar wildste drome nie. Maar een ding is waar. As jy ja sê vir God in jou lewe, sal hy vir jou alles gee om jou toe te rus om sy wil uit te leef. Ons sien in Lukas 1 vers 35, die Heilige Gees het oor Maria gekom en lewe kon wek in Maria. Maria kon nie haar plan uitvoer sonder die Heilige Gees nie. Dit was die Heilige Gees wat in haar kom lewe wek het, wat haar in staat gestel het om haar doel vir God uit te lewe. Familie, net so vir my en jou. Daar's geen manier wat ons planne en ons doel kan uitleef sonder die Heilige Gees nie. Ek wil so ver gaan om vir jou te sê, in die laaste dae waar ons nou lewe, kan jy nie bekostig om sonder die Heilige Gees te lewe nie. Jy kan nie bekostig om sonder sy leiding te lewe nie. Jy kan nie bekostig om sonder sy invulling in jou elke tree van die dag te gee nie. Want is die Heilige Gees wat jou sal kragtig in staat stel en jou nie in vrees of in bewing of in angs sal laat as tye te veel word of te moeilik raak vir ons nie. Want kom ons kyk maar daarna. Tye word moeiliker. Het gaan nie makkeliker word nie. Het gaan moeiliker word. En as jy in moeiliker tye braaf wil wees, courageous wil wees, uit te stap en soos Maria te sê, hier is ek, doen met my wat jy met my wil doen, dan moet jy vervulling met die Heilige Gees hê, sodat jy die krag van die Heilige Gees tot volle werking in jou kan tree. Handelinge 1 vers 8 sê, maar jylle sal die krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor jylle kom en jylle sal my getuie wees in Jerusalem, in Judea, in Samaria en tot die uithoeke van die aarde. Net soos die Heilige Gees lewend gemaak het in Maria se skoot, net so sal die Heilige Gees jou passie lewend maak binne in jou en jou die krag gee en jou die wysheid gee en jou die moed gee om dit te vervul. In die natuurlike voel ons baie gefrustreerd en ons voel baie geïrriteerd. Maar in die gees, as die Heilige Gees oor ons vaardig raak, sal ons die vreugde van God ervaar wat alle verstand te bowe gaan. In die mees krisiste tyd sal ons net weet, God is met ons. Hy sal ons deurdra, hy sal ons beskerm en hy sal daar wees vir ons. Ons kyk na Abigail. 'N goddelose man kon Abigail nie keer om te beweeg na haar goddelike doel en plan wat God vir haar gehad het nie. Die Jericho muur kon nie vir Rahab keer omdat sy die afgode uit haar dorp los en in die land Kanaan instap om God te dien nie. 'N doodse dreigement ter Esther en haar Joodse nasie het haar nie gekeer om in die troonkamer van die koning in te gaan en te pleit vir haar volk nie. Armoede en afsterwe in Ritse familie kon haar nie keer om oor te gaan in 'n vreemde land waar sy God en Boas ontmoet nie. Net soos Maria nie al die antwoorde gehad het nie, maar absoluut uitgestap het in geloof om God se plan vir haar doel uit te leef. Net so kan ek en jy ook nie al die antwoorde hê nie. Ons hoef dit nie te hê nie. Ons kan uitstap met die vervulling van die Heilige Gees en in gehoorsaamheid van God en weet ons God sal ons die vrede van God gee wat alle verstand te bowe gaan en ons sal in elke plan wat ons aanpak sal ons suksesvol wees, want God beloof dit in sy woord. Familie, ek wil graag vir ons 'n gebed doen vanmôre. Vader, in die wonderlike naam van Jesus Christus, bid ek vanmôre vir elke vrou of elke man wat na hierdie diens luister, wat nog nie die teenwoordigheid van die Heilige Gees ervaar het nie, of nog nie die ervaar het hoe die Heilige Gees besit neem in sy lewe nie. Ons lewe in 'n baie de mekaar wêreld, in 'n wêreld wat ons nie kan bekostig om een oomblik sonder die Heilige Gees besluite te neem nie.
Ek bid vanmôre dat die Gees van God sal vaardig raak oor elke persoon wat na hierdie boodskap luister. Ek bid elke persoon wat 'n begeerte het om vervul te word met die Heilige Gees, dat U hulle nou sal vervul waar hulle is en waar hulle sit. Ek bid, o Here, dat U krag tot volle werking in hulle lewe sal kom en dat elke persoon 100% sy doel vir God sal uitleef, sonder enige vrees, enige angs en enige iets wat die toekoms oor sy pad sal kom. Net volkome vertroue en gehoorsaamheid in God. Amen.